ons vandag? Julle weet natuurlik my naam is Teacher Tiela of Juffrou Tiela. Wat doen ons? Afrikaans make easy, want ons wil dit makliker maak vir mekaar, nee? Ons doen vandag die vriendskaplike brief. Let wel, die friendly letter in English, vriendskaplike een woord, friendly letter, 2 woorde. Onthou in Engels, 2 woorde, friendly letter, Afrikaans, vriendskaplike brief. In Afrikaans 2 woorde en in Engels 2 woorde, maar vriendskaplik is 'n baie lang woord en friendly is korter. So, herken julle hierdie? Wie van julle weet wat hierdie is? Ek wonder of julle weet. Hierdie lyk of dit is natuurlik 'n koevert of 'n envelope wat mense briewe ingepos het. You posted letters, you wrote the letter and you put it inside the envelope. Jy sit die brief binne in die koevert en dit lyk asof hier staan Herr Hugo Ziegler of 52 Kloeserstraat of 52 Kloeserstraat, nee. Kom ons kyk verder. Wie weet wat hierdie is? Daar is die koevert en daar is die brief binne in die koevert. Sien julle dit? En nog al 'n swinkie op die brief gesit. Ja, so dit is definitief 'n liefdesbrief wat 'n meisie aan haar kerel geskryf het. I think the girl wrote this letter to her boyfriend maybe. Reg, so het ons nou gesien 'n blou koevert met 'n pink hartjie. So dis definitief 'n romantiese brief. A letter that you write to your girlfriend or your boyfriend. Definitely, ja, nee. En dan gaan ons na, wat is hierdie? Hierdie is 2 penne wat 'n mens gebruik. 'n Houtpen aan die linkerkant en dan in die ou dae het mense briewe aan mekaar geskryf. In die ou dae het mense briewe aan mekaar geskryf. Wat beteken dit in Engels? In the olden days, people wrote letters to one another. Soos hierdie man, hierso, hy is besig om 'n brief te skryf. Sê maar dit is oupa. Oupa is besig om 'n brief te skryf. Aan wie dink julle skryf hy 'n brief? Aan 'n jonger dame wat in die stad woon. Sy look baie fancy met haar hoed en alles. So granddad is writing a letter, or he wrote a letter in the olden days. Hier staan het geskryf, en het geskryf beteken in English he wrote a letter. Nee, nie hoofletters nie, klein lettertjies. Granddad wrote. Kom ons vul dit in. Granddad wrote a letter. Ja, in die ou dae het mense briewe aan mekaar geskryf, nee. Kom ons neem hierdie weg en ons kyk wat gebeur verder hier. Ben skryf 'n brief aan wie? Ben skryf 'n brief aan sy ouma. Woon sy in die dorp? Nee, op die plaas. Ben writes a letter to his granny on the farm, op die plaas. Kan julle sien die plaas met die groot huis, met die bome? Ja, en waar is Ben? Wat is Ben? Ben is nog jonk. Ben dra 'n bril. In English, Ben is wearing glasses. En Ben skryf met 'n blou potlood. Skryf hy met 'n potlood. Aan wie skryf hy? Aan ouma. Daar sit ouma, nê? Ouma op die plaas.
He's writing a letter to his granny. Where does she live? On the farm, op die plaas. Ben skryf 'n brief aan sy ouma op die plaas en ouma is baie gelukkig daar in haar stoel en sy sit daar en sy wag vir die brief van Ben af. She is awaiting the letter from Ben. Susan skryf 'n brief aan haar vriendin in 'n ander skool. Another school. Who knows where she is, in which school she is? So Susan, dit is nou Susan hierso. Susan skryf 'n brief aan haar vriendin in 'n ander skool. Kyk die skool, kan julle die skool sien waar haar vriendin skool gaan? Ja. En Susan is opgewonde en daar's haar vriendinnetjie. En haar vriendinnetjie is baie bly. Her friend is very happy. Why? Because she's going to receive a letter from her friend Susan. Sy kry 'n brief. Onthou, remember, die styl van jou vriendskaplike brief is informeel en vriendelik. It's informal and friendly. That's the style. That's why we call it a vriendskaplike brief or a friendly letter. Friendly greetings. Do you see the smiles? A friendly letter is always friendly. 'n Vriendskaplike brief. Onthou dit. Ek is lief vir my vriende. Hoekom? I love my friends. Lief vir love. Dit moet julle asseblief nooit vergeet nie. Moenie die mekaar raak met dit nie. Ek is lief is dieselfde as love. Julle moet dit nie vergeet nie. En ek hou baie van my vriende is I like my friends. Like. Hou van, like. Kan julle dit sien? Julle moet dit asseblief onthou. Dit is baie belangrik in julle eksamens en wanneer julle briewe skryf. Dis soos dit werk. Doen ons 'n nuwe een waar Johan het die brief gepos. Wat het hy gedoen? Do you see this postal box? Posbus. Johan posted a letter. Wat het hy gedoen? Aha! Johan het die brief gepos. He posted it in the postal box. Hy het die koevertjie toegelek met sy tong en hy het die brief gepos. Johan het die brief gepos. So lyk 'n voorbeeld van 'n brief. Kom ons kyk nou hierso na nommer 1. Waar kom nommer 1 nou by? Nommer 1 is hierso waar ons hierdie blokkie gaan omkring. Dit is ons adres. Ek wil amper sê ons aanhef. Nee, ons adres. En die adres is Bergstraat, een woordjie asseblief. Een woordjie in Afrikaans en die nommer kom altyd laaste. Bergstraat 10. Dit is in Afrikaans. The number always last, kan julle sien? Ons sit bietjie 'n pyltjie daar. Last. The number last and it's one word. Okay? Een woord. En sê nou maar Boksburg en dit begin met 'n hoofletter en dan die kode is 1459 en dan die adres. En kan julle sien dat die adres word geskryf in Afrikaans heel uit. You don't write 3722 or 372022. No. Nee, dit is net wanneer jy in wiskunde skryf. In Afrikaans skryf jy alles uit. 3 Julie 2022. En kyk mooi hoe word dit geskryf. So dit is nou ons eerste boksie wat so lyk. En dit is ons nommer 1, kan jy sien wat jy moet onthou? Nommer 1, die adres en die datum. Dan gaan jy 'n straatjie ooplaat. Kom ons maak dit groen. 'n Straatjie ooplaat, you leave a line open, you skip a line. Laat 'n straatjie oop en dan skryf jy liewe ouma of liewe oupa. Kan jy sien? Liewe ouma of liewe oupa, kom ons maak dit blou.
liewe ouma, en dit is nommertjie 2. Liewe ouma. Goed, dan laat ons weer 'n straatjie oop. We skip a line and we start our next paragraph. And the next paragraph reads as follows. Ek is so bly dat ek die skoolvakansie by ouma op die plaas mag kom kuier. I am so happy that I can come and visit ouma during the school holidays on the farm. Ja, en dan kom ons skryf nog 'n sinnetjie. Verlede Oktober, toe ek by ouma en oupa gekuier het ek, kyk die kommaatjie daar, komma, and now we start sort of with a new sentence, met 'n nuwe sinnetjie. Het ek soveel pret gehad. Onthou ouma nog hoe lekker ek saam met die honde gespeel het? Do you remember how I played with the dogs? Ja, so much fun, nee. En dan kom ons skryf nog 'n paragraafie. Sal ouma asseblief onthou om weer sulke heerlike koekies te bak? Ouma baked the most delicious biscuits or cookies. Ek wil sommer vir my ouers ook saamneem huis toe. I also want to take some of the biscuits home to my parents. My ouers, my parents. En dan is dit nou alles. Die blou is nou nommer 2. Ons paragrawe, nê? Ons het dit nou donkerblou. Die donkerblou, nee, 2 was liewe ouma, nommer 3 die donkerblou is nou die paragrawe. Ons moes eintlik 'n ander kleur gebruik het. Kom ons sit net 'n raampie om nommer 2, laat ons mooi kan sien. Dit was nommer 2 en dit was liewe ouma, laat ons mooi kan sien, nê? Kom ons vat 'n ander kleur en nou vat ons vir pink. En dan skryf jy in pink, ek kan nie meer wag vir die vakansie nie. Ek kan nie meer wag vir die vakansie nie, is deel van nommer 3. Kom ons maak hom so, maar hy is eintlik 'n heel laaste sinnetjie wat baie kort is. En kan jy sien, onthou nou, ek gaan dit nou sê, kom ons doen eers vir nommer 5 en nommer 4. Waar sien juffrou vir nommer 5? Nommer 4 is nou groete Johan. En kan jy sien waar het ons nou oral straatjies oopgelaat? We skipped a line here. We skipped a line here between the different paragraphs. We skipped a line here. En ons skip 'n lyntjie hierso. Kan julle sien? Nou iets wat belangrik is, ek gaan dit in 'n sirkel sit vir julle. Nee, 'n sirkel. 'n Sirkel en ons maak dit rooi. Kan julle sien dat hierdie eerste sinnetjie, ek is so bly dat ek die skoolvakansie by ouma op die plaas mag kom kuier en ek kan nie meer wag vir die vakansie nie. Dit is amper dieselfde. Hierdie een en daai een is amper dieselfde. En wanneer ons nou hierso so 'n hamburger teken, dan lyk dit omtrent so. Daai 2 paragrafies daar, die inleiding en die slotparagraaf lyk amper dieselfde soos hierdie 2 hamburger buns wat ons hier het, nê? Dan as ons nou in die middel tussen die 2 hamburger buns 'n blokkie maak, gaan dit nou eintlik wees al hierdie paragrawe wat ons in blou geskryf het. Al daai paragrawe tussenin kom in die middel. Kan julle sien? Ek is so bly verlede Oktober en sal ouma asseblief daai kom in die middel. En ek is nommer 3 heel bo kom daar en die onderste een kom daar, nê? Dan groete Johan is die einde en dit kom heel laaste. En 'n mens sê nie totsiens, want dit is jou ouma. So jy kan skryf groete of jy kan skryf liefde, nie met hoofletters nie, juffrou, of jy kan skryf liefde en dan onder dit skryf jy jou naam en sê maar jou naam is Petra of Johan of wat ook al. Sien julle hoe werk dit? So heel bo staan jou adres
en heel onder staan groete Johan of wat ook al. Ons neem alles weg en ons gaan aan na ons volgende een. Toe hier's weer 'n voorbeeld van nog 'n brief. Kerkstraat 6. Kan jy sien weer 'n keer, ek herhaal dit, want dit is baie belangrik dat ons neem 'n blokkie die kleur en ons neem swart. Kerkstraat, een woordjie, 6, heel laaste. Moenie vergeet nie. Johannesburg, een woord, die kode en dan kan jy 'n straatjie skiep hierso en dan skryf jy jou datum. So nommer 1 is jou adres. Kom ons maak dit, watter kleur het ons nog nie? Sê maar groen hierso. Dis jou adres, né? Nommertjie 1 is jou adres. Nommertjie 2 is liewe beste ma, pa, ouma, oupa, Gert of Marie of wie ook al jy wil skryf, né? Dis nommer 2, nommer 3. Nee, voor nommer 3 skryf jy hierso. Ek het lanklaas, kom ek gebruik my spotlight. My liggie. Ek het lanklaas van jou gehoor. En skiep 'n lyntjie in pink hierso. Skiep 'n lyn. My hond, gister het ek my ma sê altyd vandat ek my pa verskillende sinne, nê? O, ekskuus tog. Hoe's juffrou nou? En nommer 3, dit is jou verskillende paragrawe, jou paragraphs. Nog 'n paragraaf hierso. Vandag gaan ek die kat het dit en dit gedoen, nog 'n sinnetjie en dan heel onderskryf jy jou laaste sinnetjie. Stuur groete aan jou ma. Kan jy sien ek het lanklaas van jou gehoor. Stuur groete aan jou ma en hierdie tweeetjies is soos die hamburger bun, nê? Kom ons maak dit weer. Hier is die hamburger bun bo, hierdie een, ek het lanklaas van jou gehoor. Hier is die onderbuns, die groete aan jou ma en hy kom hier en hulle twee is baie dieselfde, nê? En dan wat kom in die middel? Al die verskillende paragrawe. Hier in die middel kom nommer 3, kom ons tik daar in. Nommer 3, al die paragrawe kom daar in. Kan julle sien, dit lyk soos 'n hamburger? Like a hamburger. En dan heel onder aan nommer 4 is dit groete, of jy kan skryf liefde, Tiela, of wat jou naam ook al is. Tiela of Susan, of Marius, of Johan, of Keenan, of wat jou naam ook al is. Sien julle hierdie voorbeeld van hierdie brief? Nog 'n voorbeeld van 'n brief. Dit is ons as 'n brief skryf, nê? Goed. Dan is hier 'n opdrag. Hoe lyk dit in jou eksamen? In jou eksamen gaan jy 'n opdrag kry. En die opdrag gaan so lyk. Opdrag is natuurlik jou instruction altyd, nê? Jou opdrag, jou instruction. Jy het onlangs 'n uitstekende film gesien. Wat is 'n film? 'n Movie. You recently saw an excellent movie. Skryf jou opdrag. Skryf 'n brief aan jou maat of jou vriend of jou vriendin waarin jy hom of haar daarvan vertel. What must you do? Write a letter to your friend telling him or her about it. Probeer jou vriend oorreed. Oorreed means persuade or try persuading your friend om ook na die film of die fliek te kyk. Kyk hierso, film of fliek beteken dieselfde. Dis albei 'n fliek, 'n movie. To watch the movie as well. So try and persuade your friend. That is your instruction, jou opdrag in die eksamen. En dan sê dit ook the following, you must follow the following. Jou brief moet tussen 150 of 200 woorde lank wees. This is going to be your word count. And you always count your words to see how many words you have written. Onthou om die volgende te noem. Then you must name the following.
The teacher didn't write this here for her own good health or to have fun. No, daar's 'n rede hoekom die juffrou dit skryf. Mention the following. Wat moet jy skryf? Kom ons neem 'n ander kleur. Ons neem 'n bietjie blou. Die naam en die besonderhede van die film of van die fliek. The name and the details of the movie. You must mention that. En aspekte daarvan wat jy baie geniet het. Aspects you enjoyed most about the movie. You must mention that in your letter. En waarom dink jou maat ook? Waarom dink jy? Waarom jy dink of dink jy jou maat ook daarvan sal hou? What is going on with Teacher Tiela's eyes? Not who, why do you think your friend would like it too? So you must mention the following here. That's what the teacher wrote it here. So now you know the format of your letter. You know how what the format looks like. If we go back, it looks like this. Number 1, the address, and Kerkstraat 1 woord en 6 is laas and the date. And number 2, liewe beste, and then your first little short sentence, that is your introduction, wat jou wat noem jy dit, waar jy begin met jou brief. And number 3, my hond, paragraphs. Your last short paragraph, stuur groete aan jou ma, is almost the same than langklas van jou gehoor. It's something like that. And right at the bottom, groete of liefde, because it's a friendly letter, and you write friendly, groete of liefde, and then your name. And do you notice something? I haven't even mentioned that you must never, ever, let me just get my annotations. Where are they now? Oh dear. Annotate. Daar is dit. Couldn't find it. Kan jy sien hierso? Geen leespunt nie. Geen leespunt nie. Geen leespunt nie. Geen lees. Wat is 'n leespunt? It is something like a comma or a full stop. Geen komma of 'n full stop nie. No. Niks kommas of punte hierbo nie. En ook nie hier by liewe beste hier nie. Kan julle my klein liggies sien? Ook nie hier nie. Yeah, in your paragraphs, of course, because those are sentences. And at the bottom, groete Tiela, no commas and full stops. Do you see that? No, and no. No commas and full stops. With number 1 and number 4. En dis baie belangrik. Sal julle dit onthou? Ja, dis baie belangrik. En hier is julle opdrag, dit soos dit lyk in die eksamen. En hier's nog 'n briefie. Ons gaan net vinnig kyk. Boomstraat, 1 woord 1 en die datum. Liewe ma, jou sinne, groete Tiela. sien julle? En hier is al jou vriende wat op en af spring, want hulle is baie bly dat jy vir hulle 'n brief skryf. So, moenie vergeet hoe die brief lyk nie, mense. Dit lyk so, en moenie hierdie vergeet hierbo nie, daai aan die regterkant, en hierdie onderaan jou slot, en tussenin jou paragraaf. En dis hoe 'n vriendskaplike brief lyk. Ja, het julle dit geniet? Natuurlijk. Tot ziens.